Hi julle, baie welkom by nog een sessie van ons studie van die boek Openbaring. My gebed vir jou is dat daar groot geloof in jou hart opgewek sal word en dat jy sommer aangespoor sal wees om baie siele te wen vir sy koninkryk. Openbaring 14 is een prelude tot die bakoordele, maar is ook een voortsetting van Openbaring 13. Onthou, die boek Openbaring was nie oorspronkelijk in hoofstukke en verse verdeel nie. Dit het eers in 1200 na Christus gebeur. En as ons kyk na Openbaring 13 vers 16 tot 17, dan sien ons die antichrist sal een wereldekonomie tydens die groot verdrukking tot sy eie voordeel inspan. Julle sal onthou dat Openbaring 11 het geëindig met die blaas van die sewende trompet en lofprysing het losgebars omdat die koninkryke van die wereld op aarde op daardie oomblik die koninkryk van God geword het. En hoofstuk 14 volg nou op hoofstuk 11. Want hoofstukke 12 en 13 was net extra inligting oor Israel, die vrou, die draak, die antichrist en die valse profeet. In hoofstuk 14 sien ons nou weer die 144.000 jode. Maar nou is hulle in die hemel. Julle sal onthou dat ons hulle ontmoet het in hoofstuk 7. En daar was hulle verseël met Godse speciale merk, sodat niemand hulle kon seermaak of doodmaak, totdat hulle hulle werk voltooi het nie. Nou, dit is nou voltooi. En dit is nou byna aan die einde van die 7 jaar tydperk. So die 7de trompet moet nou blaas en dit bring God se 7 bakke van oordeel. Hierdie 144.000 jode gaan nie die oordeel beleef nie. Want met die blaas van die 7de trompet word hulle weggeruk na God se troon. En Johannes sien hulle nou in die hemel voor God se troon. Hulle staan op die berg Sion saam met die lam. Daar is 'n aardse berg Sion in Israel, van waar Christus sal regeer, lees Romeine 11 vers 26, maar hierdie berg waar hulle staan is in die hemelse berg Sion, en dit is in die derde hemel, want Godse troon is daar, lees Hebreërs 12 vers 22 tot 23. En julle, dit is my so kostbaar dat na hierdie jodese avontuur en soms 'n baie gevaarlike avontuur waar hulle die evangelie moes verkondig in baie moeilike tye en op 'n stadium moes hulle vlug na Petra, na dit alles sien ons nie 143.999 jode nie. Nee, nie een is verlore nie. Hulle almal is nou veilig by God. Maar kan jy net dink wat wag vir hierdie aarde, want op hierdie stadium is die twee getuies en die 144.000 jode weg uit die aarde. En die 666 merk is geïmplementeer. Johannes noem nou weer dat die naam van die lam en die naam van sy vader op hulle voorhoofde geskryf is. En hulle sing 'n nuwe lied wat niemand anders kan leer nie. Nie die vier lewende wesens, nie die engele, nie die ouderlinge, niemand van hulle kan die lied sing nie, want hulle het nie dieselfde ervaring gehad as die 144.000 nie. Ek en jy het ook 'n lied wat ons sing, onthou julle in Openbaring 5, want u is waardig om die boek te neem en sy seels te breek, omdat u geslag is en met u bloed mense vir God vrygekoop het, uit elke geslag en taalgroep en volk en nasie. Julle, daar is nie engel in die hemel wat ons lied kan sing nie, want hulle was nie vrygekoop deur die bloed van die lam nie. Hulle kan net in eerbied daarna luister. Jesus het net vir mense kom sterf. So Jesus noem hierdie 144.000 jode sy eerstelinge. As ons die woord eersteling hoor, dan moet ons dadelijk weet, daar kom 'n oes. In hierdie geval is dit God se erfenis van Israel en hulle het almal dieselfde kenmerke. Hulle is geestelik rein. Hulle het nie met die afgode van hierdie wêreld hoereer nie. Hulle volg die lam oral waarheen hy gaan. Hulle is die eerstelinge uit die oes van die jode, lees Openbaring 7 vers 3, en hulle lieg en bedrieg nie, want hulle staan sonder gebrek voor die troon van God. Ons sien dan die oomblik toe die antichrist die merk 666 implementeer, bring 'n engel 'n boodskap. En julle, die engele preek nie die evangelie boodskap van Christus nie. Die engel sê byvoorbeeld vir Cornelius, laat halve Petrus, hy sal vir jou preek, hy sal vir jou die evangelie deel. So, alleenlik 'n mens kan die evangelie van Christus preek, want Jesus Christus het nie vir engele aan 'n kruis gesterf nie. Maar wat hierdie engel roep in Openbaring 14 is, aanbid God en nie die antichrist nie. Aanbid God, want sy uur van oordeel is hier. Daar gaan soveel dwaling en misleiding onder die antichrist se leiding wees, dat mense nie meer gaan weet wat om te glo nie. En hierdie engelse boodskap is dan duidelik en helder, want hy sê, ons moet God vrees en hom aanbid vir wie hy is. Hy is die een wat die hemel en die aarde, die see, die waterfontein en alles geskaap het. So aanbid God as skepper.
Doen gerus jou eie studie rondom wat met mense gebeur wanneer hulle nalaat om God as Skepper te erken. Lees Romeine 1 vanaf vers 20. En daar gaan jy sien dat het gewoonlik lei na homoseksualiteit, onsedelikheid, onreinheid. En dit sal aan die orde van die dag wees in die laaste dag. Hier sien ons weer Godse groot genade, want in hierdie laaste paar minute van beseringstyd, waarskie die engel die mense openlik om God te aanbid, want sy uur van oordeel is hier. En die hele wereld kan hierdie engel sien en hoor, so God het die hemel geopen. En ten spyte van hierdie skouspel is daar nog steeds mense, ter duisende mense, wat dit sal ignoreer en kies om die antichrist te bly aanbid. Hier is ons nog nie in die oordeelsdag nie, maar dis die uur van oordeel wat die oordeelsdag vooraf gaan. En dis ook die uur waarin Babylon val. Lees Openbaring 18 vers 10, 17 en 19. Die woord Babylon word 289 keer in die Bybel genoem en nie een van daardie kere is het positief nie. So alle rebellie, alle opstand teen God, vanaf Babel tot op daardie punt in die eindtyd, noem ons Babylon. En hier sê die engel, Babylon het geval, ja geval. Sy geestelike val word in Openbaring 17 beskryf en sy kommersiële val in Openbaring 18. Babylon is deur Nimrod gebou en daar is die eerste afgoderij bedryf. Semiramis was aanbid en dis die oorsprong van alle valse gelowe. Dit was die hoofstad van die Galdeërs wat die tempel verwoes en Israel in ballingskap weggevoer het. Babylon word met 'n hoervrou vergelyk want sy het 'n onversadigbare welis na mag en sy trek die nasies daarmee in. Die letterlik herboude stad is ongeveer 80 km suid van Bagdad in Irak en dit is 'n wêreldstad van plesier. In Openbaring 2 vers 13 toe ons gelees het van die gemeente van Pergamus, toe noem Jesus dit die sitplek van Satan. En Sagaria het 2700 jaar gelede al geprofeteer dat hierdie stad herbou sou word en dat sonde en hoerery 'n ereplek in hierdie stad sal kry. Lees Sagaria 5 vers 5 tot 11. En dan sien ons die oomblik toe die merk van die dier ingestel word, kom daar 'n waarskuwing van God. Hy stuur 'n derde engel wat sê dat as jy die merk, die naam of die nommer van die dier neem en hom aanbid, dan het jy 'n eenrigtingkaartjie hel toe gekoop. Want jy het dan die ware Christus verruil vir die valse Christus en jy dan jou eie oordeel verseël. Die oordeel vir hierdie mense is dan dat hulle dag en nag met vuur en swaal gepynig sal word voor die lam en die heilige engele. Die rook van hulle pyn sal tot in alle ewigheid aanhou, dag en nag, en daar's geen rus van hierdie pyn nie. Julle hemel en hel duur vir ewig. En die gelowiges, die martelare, word almal onthoof. Lees Openbaring 20 vers 4. Maar hulle kies hierdie manier van sterwe. Hulle kies die dood eerder as om die merk van die dier te neem en God se oordeel vir die res van die ewigheid te moet verduur. Hulle weet hulle sal nou kan rus en hulle beloning vir hulle lydsaamheid wag op hulle. In Openbaring 14 vers 14 sien Johannes weer vir Jesus. Hy sit op 'n wit wolk. Hy dra 'n goue kroon en in sy hand is 'n skerp sekel. 'n Sekel want hy gaan nou die graanoes en die wynoes inbring. Die graanoes is die saliges, die getroues wat ingebring word in die koninkryk. Die mense wat aggeslaan het op die stem van die engel en hulle geloof in Christus bely. Maar die wynoes is ryp. Daardie woord ryp is oorryp, vrot. Dit is die ontroues. Dis die nasies wat oorryp is in hulle sonde en verharding. Hulle is nou waardeloos vir die koninkryk. Hulle kan niks meer vir niks meer gebruik word nie. Daarom moet hulle van die aarde af gemaai word en in die vuur gegooi word. Die skerp sekel is die slag van Armagedon. Lees Sagaria 12 vers 9, 14 vers 1 tot 7 en Openbaring 16 vers 16. Hierdie wêreldoorlog vind plaas in Megiddo. Dis die tradisionele slagveld, net buitekant Jerusalem, noord van Jerusalem. En Jesus self gaan hier betrokke wees. Hy sal self die wynoes kom trap. En die bloed wat hier verspil word, is soveel, dat het tot by die perde se tooms styg, en dit vloei vir 320 kilometer. Lees Jesaja 63 vers 1 tot 6, Openbaring 19 vers 13 en 15, Joël 3 vers 2 en Joël 3 vers 12 tot 16. 'N laaste gedagte om aan te herkou. Die graanoes gaan die wynoes vooraf. Dit is God se genade. Thank you.